Het jy al ooit gewonder watter woorde, watter opdrag word die meeste in die Bybel genoem? Dit is hierdie woorde: moenie vrees nie of moenie bang wees nie. Dit word plus minus 365 keer in die Bybel genoem, afhangende natuurlik van watter vertaling jy lees. Baie mense sê dis eenmaal vir elke dag van die jaar. Ek dink dit word so baie herhaal, want God het geweet dat deur die eeue heen daar situasies in hierdie ou wêreld gaan wees wat vir jou en my gaan bang maak. En op die oomblik is daar soveel wêreldgebeure wat ons so bang kan maak, wat soveel vrees in ons harte kan veroorsaak. Daarom kom God en herinner ons elke dag. Hy herinner jou vandag om nie bang te wees nie. Die disippels was ook in situasies waar hulle bang geword het. Maar wat baie interessant is, is dat Jesus op een so geleentheid die disippels met opset in 'n situasie geplaas het waar hulle vrees beleef het. Matteus 14 vers 22 sê dat Jesus sy disippels gedwing het om in 'n skuit te klim en na die oorkant van die see te vaar, terwyl hy bergop is om te gaan bid. Maar soos die nag gevorder het, word die disippels vasgevang in 'n verskriklike storm. Dink net, dis pikdonker. Die wind waai vreeslik. Dit stort reën, die golwe slaan oor die boot. Hulle was vreesbevange. Maar die Bybel sê dat Jesus vroeg die oggend op hierdie stormagtige waters na hulle aangestap toe kom. Die disippels in hulle vrees dink eers dis 'n spook. Maar Jesus sê dadelik: "Hou goeie moed. Dit is ek, wees nie bang nie." Liewe vrou, ten spyte van die storms om jou, ten spyte van die storms wat hier buite in die wêreld aangaan. Jesus sê vandag nog vir jou en vir my, moenie bang wees nie. Jy sien, nêrens in die woord sê God dat as jy kind van hom is, gaan daar nie meer storms in jou lewe wees nie. Hy sê net, moenie bang wees nie, want ek is by jou. Met elke storm leer hy jou en my om hom net meer en meer te vertrou. Hy stap saam met ons. Hy stap saam met ons deur die storms, deur die uitdagings, deur die seer en die pyn van hierdie ou lewe. Hoor gou wat sê Matteus 24 vers 6. Julle sal hoor van oorloë en gerugte van oorloë. Pas op, moenie verskrik raak nie, want hierdie dinge moet gebeur, maar dit is nog nie die einde nie. Dis amper 'n waarskuwing wat Jesus vir ons gee. Hy sê pas op, moenie verskrik raak nie, moenie bang raak nie, want hy is by jou. Hy gaan jou of deur die storm vat of hy gaan die storm stil maak, want hy is by jou. Mag hierdie woorde jou vandag vertroos en mag jou vrees net minder en minder word. Tot ons weer gesels. Nou liewe vrou, hierdie video is gesponsor deur Streaming Live. Streaming Live is van Pretoria en omliggende areas, 'n aanlyn platform wat jou geleenthede soos 'n begrafnis aanlyn uitsaai sodat mense wat dit nie kan bywoon nie ook deel kan wees daarvan. Gaan kyk gerus op die eerste comment hieronder. Klik op hulle link en gaan like hulle page en so kan jy ook later, wanneer jy 'n geleentheid het en mense wat ver is, mense wat oor see woon, wat dit nie kan bywoon nie, so kan hulle ook deel wees van daardie besondere geleentheid. En as jy graag ons wil help om hierdie platform lewendig te hou, kan jou besigheid ook 'n video soos hierdie sponsor. Dit gaan gemiddeld uit na so 50 tot 60 000 mense en dit kan jou besigheid goeie blootstelling gee. En dit help ons natuurlik weer geweldig baie.